Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons het die kombuis saam met chef Aiden Pienaar. Môre, hè? Môre weer, hoe gaan dit? Lekker, dankie. Ek probeer hierdie papiertjie Ja, plat kry. ja, sy wil nie saamwerk hier, hoor. Ag, dit Ja, ja, so. nee, dis maar so. Hoor jy, ons het 'n heerlike kleurvolle besigheid. Ek het nou gesê toe ons begin in die oggend, toe sê ek Aiden gaan iets kleurvol maak. So het jy geweet. Ag, dis my persoonlikheid. Ja, sy wys jou nie. Ja. Chef hoef nie altyd vervelig te wees met 'n wit jas aan nie. Kyk. Nee, glad nie. Nou ja, Aiden, wat maak ons vandag? Okay, so ons doen iets, dis die maand van liefde. Nou, sê. Valentynsdag volgende Hey. volgende naweek. Ja. So ons maak iets vir Valentynsdag. Is bietjie dis 'n onderste bo gekarameliseerde eie tert. Okay, dis 'n great starter. Ja. Dis 'n mond vol, maar ek beloof vir julle, dit is baie eenvoudig. Eie tert, Ja, karamelliseer maar onderste bo. onderste bo. Okay. Okay. So, eie, okay, dis eintlik shallots. Dis nie so sterk soos wit of rooi eier nie. Shallots? Shallots of shallots. Nee, dis 'n chalet se plek waarin jy bly as jy op vakansie gaan. En Charlotte is die meisie wat Ek mens- oorval ook. As hy. Ek bly in die shallots. Ja. Okay, eie, hier het ons lekker ham. Okay, rocket. Hier het ons soos net 'n dip. Dis basically soos 'n cream cheese and thyme dip. Okay. Hier het ons Klaargemeng? Klaar gemeng. Klaargemaak? Ja, soos uit die O, nee, uit die bakkie ja. Soos 'n cream cheese amper. Ja, flavored cream cheese. Dingetjie. Okay, right. En dan eiergeel en dan Eiergeel. puff pastry. Nou maar mooi. Lyk my hierdie week is puff pastry. Dis nou nog dis lekker. Dis 'n tema wat hardloop. Hoe is dit? Ja, lyk my so. Okay, hierdie ding wil nou nie saamwerk nie, Ja, maar ek is regtig teleurgesteld in die Okay. papier wat jy gebring het uit in die ja, yes, jy weet, daai rolle. Okay. Bietjie olyfolie, okay? Net so op die bakpapier. Huh? Net so effens. Maar Okay. jy het daar in die middel gemis. Nee, ons gaan net 4 maak. Nee. O, Ons gaan 4 maak, ja. vuur of vier? 4. Vier. Okay, Okay. wat ek Pieter, kan jy vir my Ek hierdie kan enigiets doen. Hierdie uitjie, ek wil net vir hulle wys hoe om dit te sny. Jy top en tail hom, en Ja. jy sny hom in die middel en jy peel hom. Okay. Net Okay, so tap en tail hom so. As hy. en dan sny hom in die middel hoe? Gou dwars. Sorry, lentewyd, dankie. Lentewyd. Wêreldwyd. En dan so hoe Ja, diep, so. hoe diep? Net daai Nee, eerste regdeur, regdeur. Dwars deur. Ja, dwars deur. Ja. Okay. Okay, bietjie balsamic vinegar. Okay. Jy sien, maar daai is lekker nou al klaar uitlek. As hy, dis hy. Ja, nee, daar's ons dus. Okay. Ja. En haal ek nou hierdie- Ja, asseblief. Okay. Okay. Is daar 'n spesiale chirurgiese Glad nie. chefsmanier? Ek gaan Glad nie. my toenails afsny as ek hier ding. Okay. Elke tertjie vat omtrent 2 eie. Okay. Ons gaan net so doen. Okay. Of eintlik, weet jy wat? Hier is 'n bietjie Timmy, okay? Ek het een keer 'n girl gekend se naam Timmy was. Maar dis 'n heeltemal 'n ander storie. Ja, Dit ook in trane geëindig. Dis 'n storie vir nog 'n dag. Okay. Bietjie Timmy op die olyfolie en die balsamic vinegar. Dan gaan ons net 2 van hierdie eie opsit. Okay, net Ja. so. Op alles. Dit sal alles sin maak, ek beloof. O, oh, Timmy olyfolie, balsamic vinegar. Ja, maar die proses, dit lyk en dan dit lyk bietjie 'n ei snaaks. bo. Ja. Okay. Okay. Dis 'n Ja, dis dit. Dis 'n gelei hier wat Dis ek 'n gesny. gelei, dis sy. Okay. Okay, hier het ons puff pastry. Ek het hom net in blokkies gesny. Ja. Okay. Dan Is skilverkors, is skilverkors 'n puff pastry. skilverkors. Ja, ek het nog ja. nooit in my lewe daai woord gehoor. Wat regtig? Ja. Jou van is dan Pienaar. Want hy moet wees. Okay, Wat is jou van in Europa as hulle jou aankondig by chefsgeleenthede? Pienaar. eintlik ja. Ja, Hulle weet nie om peanut te sê nie. Ja. So gedink. So puff pastry, die cream cheese dip. Okay, dan gaan ons net oorsit, net so. Okay. Wow. As sy. Okay, maar wag, wou nou. So dis Hulle wat sê ek moet nou klaar maak. So dis waar die onderste bo. So ons gaan dit met almal doen. Ons gaan hom 'n bietjie met eier geel net brush, 'n gaatjie indruk en dan gaan ons hom crimp. Okay, dan gaan ons hom soos 'n Kleiner paar- maak. Nee, crimp soos jy vat 'n vurk, dan gaan jy so, ek weet nie wat dit noem nie. O, ek dink crimp is wanneer jy kleiner maak. Nee, dis shrink. O ja. O, dis krimp. Oh, dis ook krimp, nee. Anyway, so ons gaan dit nou later doen. Ja. Ag, dankie. Ek beloof ons sal klaar Daar is steeds hoop in hierdie lewe oor op hierdie Vrydag. Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons is hier in Kombuis saam met Chef Aiden Smit, sy rooi lappie. Hoe gaan dit? Jy en daai rooi lappie. Ja, en sy rooi lappie. Ja. The one and only. Maar, hoor jy, ons het nou begin voor die advertensiebreek en die nuus en die weer en die markte en al die geselsies en dies meer. Het ons gepraat oor die upside onderste bo gekarameliseerde uie. Tertjie, tert, Tertjie, pie, tertjie. open pie, ek weet nie. Okay, goed. Goed, nou maar nou het ons hom die shallots gesny. Shallots, Daai ja. lang ei half gesny. Ja, half gesny, Dop neergesit. opgesit. Ons het Timmy, Timmy, ja. Olyfolie, balsamic vinegar en Soos 'n dip, amper soos 'n cream cheese dip. Ja, roomkaas dippie binne gesit. Maar net klein bietjie. Ons nie Dis 'n bietjie, ja, ons nou nie so 'n ding teelepel. versmoor nie. Maar en toe het ons nou die puff pastry bo gesit. Okay. So nou wat ons gaan doen, okay? Ons gaan hom net krimp, okay? So wanneer ek hom klaar gekrimp het weer, asseblief, sal jy vir my net hom verf met die eiergeel. Dit is net eiergeel, okay? Ek het kuns gehad op skool, so ek sal hierdie goed kan doen. So hoekom ons net eiergeel gebruik, is want hy gee net 'n beter kleur in die oond. Okay. In plaas van heel eier Dit lyk net beter. en dit lyk beter. So, met ander woorde, as mens 'n regtig slegte chef is, verf net eier op en sit dit in die oond. Dit lyk beter. Dit gaan nie beter proe nie, maar dit gaan beter lyk. Dit sal beter lyk. Ja, maar jou nou proe altyd. Maar ek meen, soos ek gesê het, dis die maand van liefde. Doen bietjie moeite, jy weet, vir jou liefde, Soos wat? jou boyfriend, jou Maak bietjie girlfriend of 'n pie. As hy. Ah, ek mens like pie kwaai. So, as hy, jy kan daai vir my verf Ek asseblief. verf so lank hier. Okay, en dan julle kan obviously nou sien dis hoe hulle uitkom. Ons gaan hom in die oond sit vir omtrent 45 minute, 40 tot 45 minute. 180 Celsius. Okay. 40, 45 minute, 180. Ja. So hulle vat bietjie lank, maar ek meen julle moet onthou die ei moet eintlik kook. Dit is 'n rou ei wat ons daar insit. O ja, ek het daarvan vergeet. Dit is actually 'n rou ei. Dit is 'n rou ei. So jy wil nou nie crunch nie. Okay, ons gaan maar net hom. Hoor jy, nou sien nou dat ek nou kuns op skool gehad het. Wat se styl wil jy op hierdie? Ek glo jou glad nie. Ek is besig met 'n Wassily Kandinsky tipe van expressionistiese abstrakte expressionisme hier. Daai is meer Piet Mondrian tipe van jy weet, sonder diagonale lyne. Maar hierdie Dit is lyk alright, Peer. Wassily Fine, Kandinsky ja. of ek kan 'n Volgende keer sal ek dit doen. Kan 'n lekker Dan sal ek julle wys hoe dit reg 'n Seurat pointillistiese styl. Abstract. Nee, pointillisme. Wat is dit? Pointillisme. Dis as jy verf, maar deur net kolletjies. Dit lyk soos kolletjies verf, is pointillisme. Jo, okay. Ja. Dis Wel, pointillisme, wat sien? Daai Iets is anders in en iets Piet anders. Mondrian en hierdie is Wassily Kandinsky. Okay. So 40 minute, 180, dankie Peer. Hoor hierso, ek het al klaar vanoggend op my gemors. Dis hoekom dit gebatten is. Jy eier op jou skoene. Nee, op my hemp. O, hè? Okay. Ja, soos ek sê, in die oond. 40 minute, 180. Okay. So dis hoe hulle uitkom. Obviously gaan ons hom van die papiertjie af gooi. Dis nou, hy het mos so gelyk. Ja, hy was so, maar hy was eintlik nogal mooi so, by the way. Daai lyk pragtig. Dit lyk so. Dis 'n baie mooi garage Jy kan pie amper, soos lekker so. sandwich. Ja, maar as jy hom omdraai, dan is dit baie mooi. Dan sien jy, dis waar die gekarameliseerd inkom. Ja. Dis En dit is die balsamic vinegar wat dit doen. Hy sal 'n bietjie kleur gee. Okay, goed. Okay. Hierdie is nogal 'n droë besigheid as jy hom so kyk. Dit is. Okay. Dit is waar. Nie dat ek sê dis onaangenaam nie. Ek sê Ja, thanks hoor. Ek meen, ek probeer. Nee, maar Okay, bietjie sout. Okay, jy kan die sout voor die tyd opsit natuurlik wanneer die ei nog bietjie rou is. Okay, maar ons het nie. Ons Okay. het nie. So bietjie balsamic vinegar. 'n Reduction. Ja, die Hierdie keer- reduction, die dik een. Die dikker is soms 'n bietjie soeter. Daar is nou al reeds timie in, so jy kan dalk 'n timie gegeurde een ook Jy gebruik kan, weer. ja, Maar as dit jy 'n bietjie oor timie dan, is dit. Ja, ek sal dit nie doen nie. Nee. Ja, maar hierdie een werk goed. Okay. Hier het ons lekker Franse ham. Soos ek gesê het, splurge 'n bietjie. Okay. Ja, Franse ham. Ja, dit is jou boyfriend, girlfriend, vrou, man. Oui, Okay. oui. Exactly. Ek het buite 'n bietjie Frans gepraat, dit was funny. Okay, asai. Okay. Wat? Bietjie ham. Daai is 'n Okay. groot hap, daai ene. Ja, dis vir jou daai. Die ding is, jy kan natuurlik die ham uitlos as jy wil. Okay? Want sonder die ham is dit vegetarian. Dis eintlik vegan. Dis vegan. Behalwe vir die Behalwe vir die eier. Die eier. Ja, dit is werklik, né? As jy die eier nie verf nie, dan is dit vegan. Okay. So, okay, dit is nou die pies en die ham en dan vat ons net so 'n bietjie rocket. Okay, ons gaan net 'n bietjie olyfolie opsit. Okay, net om 'n bietjie te glisten. Okay. 'n Glansie te gee. Ja. Dat dit nie lyk soos uitgetrekte onkruid nie. Ja, Presies. Okay. voor in die oprit sluit. Dis hy. Okay. Rocket is mos bietjie peperig. Ja. So hy sal lekker amper soos 'n peper smaak gee aan die ding. Okay. En julle, dit is basically dit. Okay. Ek gaan hom net weer gooi met 'n bietjie balsamic reduction. Nog 'n balsamic. Ja, net om 'n bietjie. Mens kan nooit te veel balsamic reduction op iets sit nie, sê ek. As hy. Aiden, dit is Julle, dit is spectacular. dit. 'n Onderste bo geglaseerde uie en timie pastei Dis hy daai. Ja, met 'n Franse ham, oui, en roquet. as hy. Dit is dit, julle. Baie Dit dankie. is super eenvoudig. Chef Aiden Pienaar, En probeer dit. Ja. Baie maklik. Ietsie vir Valentynsdag. Dit is 100%. Nou maar kap het flou. Okay. Hou nou lekker vakansie naweek. Naweek. Amper sê ek vakansie. Ons is nog nie daar nie. Maar ek kan nie eens doen met 'n vakansie. Wat is vakansie? Exactly. Dis dan Chef Aiden Pienaar, of Pienaar, soos wat hulle hom in Europa noem, met hierdie heerlike dis. Maak hom by die huis, dis maklik en eenvoudig. As ons terugkom, dan gesels ons spesifiek oor iemand wat vir ander mense ietsie doen as dit kom by sig in Suid-Afrika. Great storie.